Goeienaand, broeders en sisters, en vanavond dan in besonder ook ons kinders en jongmense wat vanavond hier is om belydenis van hulle geloof af te lê binnen in die gemeente. Voorreg wat ons as gemeente het om dit te kan beleef saam met julle en ook saam met julle ouers vanavond. En ons weet dit is groot genade uit die hand van die Here om dit saam met julle te kan beleef. Ek wil net vra voordat ons begin ook of allemaal reeds die brood en die wijn gekry het daarachter, die kelkie en die broekie. Ek vra dit, want die belydenis kinders kan dalk vergeet het om dit te doen. So as allemaal nog nie gekry het nie, is julle welkom om te gaan haal die wat vanavond belydenis aflê. Ons begin vanavond se eredienst deur stil te word, en dan word ons stil in die teenwoordigheid van ons hemelse Vader. Kom ons sit so en ons raak stil in die teenwoordigheid van die Here. Ons hulp is in die naam van die Here, hy wat die hemel en die aarde geskape het, hy wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die ryklik geskenk van God ons Vader in ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons loof die Here vanaand deur saam te sing Skrifbereiming 2:2. Die Here is God, 'n enige Heer. Die Here is God en niemand meer. Erken dit alle volke, van waar die sonlig smorrens blink, tot waar dit in die purper sink, van sag deur granste wolke. Ons sing saam vers 1, 2 en 3 as lofpsalm vanaand, waarna ons bly staan om ook ons geloof in die drie enige God saam te kan bely. Thank you.
as kinders hier die werk vertel waardeer hy ons verblij het. Nou vanavond is dit ook die voorreg wat ons het om as kinders van God saam te kan belei. En as men sê jy belei, dan vertel jy vir iemand dit wat jy glo. En ons belei ons geloof ook in die woorde van die 12 artikels. En net nou gaan ons ook sien hoe jong mense hulle geloof kom belei deur voor in die kerk te kom staan en te sê, dit wat ons hier belei, die werk van die Vader, Seun en Heilige Gees, is ook wat hulle glo en wat hulle weet, hulle saligheid in lê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, maar wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit, aan die rechterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Wanneer ons sê ons belei ons geloof in die drie-enige God, dan is het ook belangrik dat 'n mens vir jouself sal sê, ons soek ook na die wil van God in ons lewens en nêrens anders in die wêreld gaan jy dit beter opgesom kry as dit wat God self vir ons gesê het nie. Het is altyd belangrik om te besef dat die 10 gebooie is nie deur mense geskryf nie, maar deur God self op 2 kliptafels wat hy vir sy volk gegee het, vir Moses gegee het. En wanneer 'n mens daarna luister, dan luister 'n mens na die Here self. Daarom, as ons na die 10 gebooie luister uit Deuteronomium 5 en uit Exodus 20 uit, dan hoor 'n mens dit begin met die woorde, die Here het gesê. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of jou man of vrou wat vir jou werk, of jou bees, of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Tot sover dan die 10 gebooie waarna ons vanaand weer luister. En belangrik, hoekom luister ons daarna? Daar's 2 baie belangrike redes hoekom ons hierna moet luister. Ons gaan dit vanaand in die nagmaalsformulier weer hoor.
In die eerste plek, ons ken uit hierdie wet uit, ons eie sonde, ons eie elende, ons eie skuldigheid voor God. Maar juist daardeur leer dit ons wat Jesus Christus ons Here vir ons gedoen het, toe hy in ons plek aan die kruis op Golgotha gesterf het. En juist vanavond, wanneer ons die nagmaal vier, is dit belangrijk dat ons elkeen wat hier is, wat saam met ons die nagmaal vier ook, sal dink, en besonder die jong mense wat dit vanavond vir die eerste keer saam met ons doen, sal dink, wat het Jesus Christus in my plek aan die kruis op Golgotha deurgegaan? En die manier, as jy wil weet, hoekom hy daar deurgegaan het, dan moet jy gaan kyk na wat is my sonde in die lig van dit wat God hier vir ons gesê het. Juist daarom wil ons vanavond dan saam sing uit Psalm 31 uit, en daarvan sing ons vers 17, geloofd sy God. Waarvoor wil ons vanavond die Here loof? Vir sy genade so wonderbaar en groot, aan my sy guns genoot. Sy oog slaan my in liefde gade, hy lei my na veste en veiliger geweste. En dis juist die troos wat ons ook het, is dat God genadig is, dat ons sondes vergewe is in Jesus Christus, maar dat hy ons nie net daar los nie, hy lei ons ook deur sy gees, om in gehoorsaamheid aan die wet te lewe, 'n nuwe lewe te gaan leef, tot die eer van sy naam. Kom ons sit so en dan sing ons saam, geloofd sy God vir sy genade. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Ons Vader in die hemel, o almagtige, ewige, heilige God, wat 'n wonder is dit nie om vanaand ook, as u kinders hier by mekaar te kan wees, en wat 'n voorreg is dit nie om u ook ons Vader te kan noem nie. Ook vanaand in hierdie erediens die wonderlike vreugde te kan beleef van ouers en grootouers en kinders, wat sien hoe dat u beloftes in ons lewens ook in vervulling gaan, hoe dat u nooit die werke van u hande sal laat vaar nie. Daarom dank ons u vir die voorreg wat ons het om vanaand ook saam met jong mense te kan bly wees oor die genade wat u aan elkeen van ons ook betoon het, saam met hulle te kan bly wees oor hulle kosbare geloof, wat u aan elkeen van ons ook gegee het. Daarom bid ons ook, dat u vanaand, deur alles waarvan ons vanaand ook getuies is, dit wat ons vanaand ook hier hoor en sien en beleef, dat u deur die Heilige Gees, elkeen van ons, se geloofskrag en geloofsvolharding sal versterk. Ons vra dit, want ons weet, ons lewe in 'n wêreld wat u nie wil ken nie, in 'n wêreld wat wegdryf van u af, wêreld wat in opstand is teen u. Maar ons, o Vader, wil ootmoedig voor u neerbuig, en ons afhanklikheid van u, ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees kom bely, juis deur ons saamwees vanaand. Daarom wil ons sê dat aan u en ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees kom toe al die lof, al die eer, al die aanbidding van ons harte tot in ewigheid. Amen. Ek gaan vanaand vir ons 'n gedeelte lees uit 1 Timoteus hoofstuk 3. 1 Timoteus hoofstuk 3, daardie
eerste brief wat Paulus vir Timoteus geskryf het. En dan belangrijk ook gaan ons focus op vers 15, waar hy vir Timoteus gesê het, in geval my koms vertraag word, sal jy dus weet hoe iemand hom moet gedra in die huisgesin van God. Dit is die gemeente van die lewende God. En die gemeente, sê hy, is die draer en die beskermer van die waarheid. Vanaand gaan ons op daardie vers focus in die prediking, maar kom ons luister na die gedeelte waarin dit voorkom. Ek gaan lees vanaf vers 14 tot daar aan die einde. Ek skryf hierdie dinge aan jou, hoewel ek hoop om gauw na jou toe te kom. In geval my koms vertraag word, sal jy dus weet hoe iemand hom moet gedra in die huisgesin van God. Dit is die gemeente van die lewende God. Die gemeente is die draer en beskermer van die waarheid. En dit staan bo alle teenspraak, dat die geopenbaarde waarheid van ons godsdienst groot is. As 'n mens het Jezus in die wereld gekom, deur die Gees is dit bevestig, dat die reg aan sy kant is. Aan die engele het hy verskyn, aan die heidenasies is hy verkondig, in die hele wereld is hy geglo, en in heerlikheid is hy opgeneem. Dit dan vanaand ons teksgedeelte waarby ons gaan stilstaan. En vanaand dan, in die lig van dit wat ons hier beleef, wil ek vra dat die jong mense wat belydenis van hulle geloof gaan aflê, vir my hier voor my sal kom hulle plek inneem asseblief. Het is nogal prachtig vir twee van hulle wat hier voorstaan, het hulle lang terug ook hier gestaan. So, maar toe het iemand hulle vastgehou. Nee, dit is een voorreg. Julle wat vanaand belydenis van julle geloof aflê, ek het juist hierdie teksgedeelte gekies ook, want hierso is een belydenis in, wat gaan oor Jesus Christus. En Paulus sê dat dit is een geopenbaarde waarheid. Met ander woorde is iets wat God self vir ons gegee het. En dis belangrik dat wanneer ons geloof bely, ons besef, dat dit wat ons glo, is nie iets wat ek uitgedink het, of jy uitgedink het, of 'n slim dominee of 'n professor uitgedink het, of jou ma of pa nie. Dis God self wat dit vir ons gegee het. Weet, hulle ken nogal Matteus hoofstuk 16 goed, maar ek wil vanaand dit vir julle sê, besef vanaand, dis groot genade om hier te kan staan, en ook jou geloof, in die drie-enige God voor een gemeente te kan bely. Geliefdes in die Here, God het in Jesus Christus ons Here die verbond van genade met ons en ons kinders opgerig. As kinders en erfgename het ons deel aan die volle rijkdom van die weldade van hierdie verbond. Maar word ons ook tot gehoorsaamheid aan en aanvaarding van hierdie verbond geroep. Daarom moet verbondskinders, wanneer hulle tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente kom bely, as ook hulle voorneme om deur die krag van die Heilige Gees die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Gelei deur die Gees van God en sy woord het hierdie broeders en susters die kerkraad gevra om hulle geloof hier openlik te kom bely. Nadat hulle behoorlik onderrig en ondervra is, is die kerkraad daarvan oortuig, dat elkeen van hulle toegerus is om tot sodanige persoonlike belydenis te kom. Derhalwe word aan elkeen van hulle nou afsonderlik die geleentheid daartoe gegee. Geliefdes, julle kom nou hier voor die aangesig van God en in die midde van sy gemeente om julle geloof te bely. Daarom versoek ek julle om in alle opregtheid op die volgende vraag te antwoord. Eerstens, glo jy in die enige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie se naam jy gedoop is? Glo en bely jy dat al is jy in sonde ontvang en gebore en nog steeds tot alle boosheid geneig, jy tog in Christus geheilig is, deur die Vader as sy kind aangeneem is en deur die Heilige Gees tot 'n nuwe gehoorsaamheid opgewek is? Derde,
Glo en bely jy dat die Oude en die Nieuwe Testament die woord van God is en die volkome leer van die saligheid is. So is dit ook in die belydenisskrifte van die gereformeerde kerke uitgedruk word en in die kerk ook hier geleer word. Vierdens is dit jou voorneme om deur die genade van God in hierdie leer tot die einde van jou lewe standvastig te volhard, die verbondsgemeenskap met God te onderhou, hom van harte lief te hê en in gehoorsaamheid aan sy woord te dien, van die wêreld en sy begeerlikhede af te sien, jou lewe en jou saligheid buite jouself in Christus te gaan soek en so hierdie belydenis van jou met 'n Godvreesende lewe te bevestig. En laastens beloof jy, terwyl die volle gemeenskap met die kerk van Christus nou vir jou ontsluit word, om as 'n lewende lid van die kerk die bediening van die woord en sakramente ywerig te soek, jou gawes gewillig en met vreugde tot nut en saligheid van die ander lede en tot uitbouwing van die koninkryk van God aan te wend, en dat jy jou aan die Christelike vermaning en tug sal onderwerp as jy in leer of lewe jou sou misgaan. Ek wil dus vra Ruchai Mini, wat's hier op jou antwoord? Laurens Erasmus, Roan Nieuwoud, Ewan Verskoon, daar sit Roan, Selise de Beer en Frans. Waar julle geloof openlik kom bely het en Godse verbondsbeloftes wat met jou doop aan jou verseël is, aanvaar het, wek ons julle op om in hierdie geloof te volhard. In die naam van ons Here Jesus Christus wil ons julle hartlik welkom heet in die volle gemeenskap met die volk van God. Mag die God self van alle genade wat julle tot sy heilige heerlikheid in Christus geroep het, nadat ons 'n kort tydjie gelei het, julle ook volmaak, bevestig, versterk en grondves. Aan hom die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. Amen. Ek gaan vra dat julle vir my na die gemeente toe draai en dan gaan ons die Here loof met die woorde van Psalm 134. Ons sing saam vers 1 en vers 2 van Psalm 134. Vers 1 sê ons, kom prys die Here, prys sy naam, die wat hom dien, kom loof hom saam, hef s'nachts die hande op na hom en prys hom in sy heiligdom. Daardie vers sê vir ons, hoekom is elkeen van ons vanaand hier? En besonder ook hierdie 5 pragtige jong mense wat hier voor staan. Dis omdat ons die Here wil prys, omdat ons hom die eer wil gee vir alles in ons lewens. En dan wil ons ook die bede van vers 2 vir julle sing en ek wil hê julle moet mooi luister as ons dit sing. Jy kan van hom wat alles vermag uit Sion ryke seën verwag. Jy kan altyd op hom vertrou. Uit Sion seën die Here jou. En dit is ons elkeen wat hier is en wat vir julle vanaand sing, is dit ook ons bede vir julle, dat julle mag weet, dat julle van God enige iets kan verwag, en dat julle op hom kan vertrou, met die wete dat hy sal julle ook seën op julle lewenspad. Kom ons staan vir die sing daarvan. Julle kan julle sitteplekke inneem, ons sal na die erediens julle weer vorentoe laat kom.
Het is eigenlijk een bijzondere voorrecht, broers en zusters, om te kunnen zien hoe kinders groot mensen worden. Nee? Voor ouders en voor ma's en pa's is dit, ik denk, een van die moeilijkste goed om te beseffen, jouw kind wordt nou groot. En een van die gedeeltes in jouw leven waar dit zichtbaar wordt, is juist als ons jong mensen hulle belijdenis van hulle geloof in een gemeente doen. Opstaan en kom sê ons glo ook. Ons glo ook in God, ons glo ook in God die Vader, Seun en Heilige Gees, in wie sy naam ons ook gedoop is. Ons glo in Godse werk in ons levens. En ook belangrijk vir hulle wat vanaand belijdenis afgeleid, ons glo in Godse werk ook met en deur ons levens. En ja, dit laat een mens elke keer terugdink waarschijnlijk die groter mense en die ouder mense aan die dag toe jy self ook die geleentheid gehad het, om jou eie geloof te kon belei. Dalk vir kinders, jong mense, laat het dink aan die dag wanneer hulle self ook die geleentheid gaan kry om dit te kon doen. Om voor die gemeente van God te kan kom staan en te kom sê, maar ek glo ook. Ek glo ook in die werk van die Vader, die Seun en die Heilige Gees in my lewe. En vanavond is dit een van daardie aande waar elkeen van ons weer kan vra, maar wat se verskil maak het in my lewe dat ek glo? Wat beteken dit toch om my geloof te belei? Wat sê jy vir jouself en vir jou medegelowiges met hierdie ja wat jy vanaand uitgesprek het? Het is maar om het makkelijker te maak, denk ik, vir die van ons wat sukkel om voor mense te praat, dat ons in die kerk dit op hierdie manier doen, dat jy net ja hoef te sê, maar eindelijk is daar ja baie meer wat jy moet kan sê en kan belei. Hoekom is dit so'n groot gebeurtenis? Wel, dit is so'n groot dag, want jy kom staan hier, en jy kom staan voor die levende God, en jy sê, ek is ook deel van die gemeente, ek is ook deel van, in die woorde van Paulus vanavond in ons kerngedvers, deel van die huisgesin van God. Broers en sisters, in die geloof, van allemaal wat het saam met my belei. Kinders van ons hemelse Vader, wat saam in sy huis by mekaar gekom het. Ons vergeet het so makkelijk in ons levens, dat ons gemeentes, en hierdie gemeente specifiek ook, is die huisgesin van God. En dit is een baie belangrike beginsel hierdie wat ons moet vanavond vastvat, en allemaal van ons wat hier is, kan het maar vastvat. Ons gemeente is die huisgesin van God. Nou, hoekom is dit so'n belangrike beginsel? Kom ek verduidelik dit aan die hand van dit wat Paulus vir Timoteus geskryf het. Kyk mooi, hy skryf hierdie dinge, sê hy in vers 14, met die hoop dat hy gauw na Timoteus toe kan kom. Hy sê hy wil gauw by Timoteus wees waar Timoteus in die stad Efese gewerk het. Maar sê hy, vir ingeval hy vertraag word, ingeval hy nie so gauw moontlik by Timoteus kan uitkom nie, hierdie goed is so belangrik dat hy dit vir hom in 'n brief skryf en sommer vooruitstuur sodat dit so gauw moontlik by Timoteus kan uitkom. Nou, vir die van julle wat nie weet nie, in Afrikaans, Timoteus was die dominee van die stad Efese. Hy was in daai gemeente, was hy die dominee gewees. En Paulus sê vir hom, daar is dinge wat hy moet weet, en wat hy vir die gemeente moet sê, wat so belangrik is, dat het nie kan waag, totdat Paulus dit self vir hulle kom sê het nie. En wat is hier die dinge, waaroor Paulus geskryf het? Nou, makkelijk is, jy blaai jou Bybel om en dan sien jy in hoofstuk 2 en 3 wat die dinge is. Dan sien een mens, daar is duidelike opdragte wat Paulus daar gee, wat mense binnen in een gemeente moet doen.
Hij skryf eers in die algemeen vir al die gelowiges en dan praat hy oor die hele gemeente se gebedslewe, hoofstuk 2, daar vanaf vers 1 af. En dan vat hy dit weer verder en dan praat hy met mans en met vrouwens apart. Nou in daai tyd sou dit seker maklik gewees het, want die mans en vrouwens het weerskante van die kerkgebou gesit. Dan praat hy met die ouderlinge en dan met die diakens. En hy gee duidelike opdragte oor hoe elkeen van hierdie persone of hierdie groepe se lewens se gedrag binne 'n gemeente moet wees. En hier in die gedeelte waarna ons vanaand geluister het, kom gee hy die rede waarom elke lidmaat se gedrag binne 'n gemeente belangrik is. Hoekom ons moet weet hoe elkeen hom of haar moet gedra binne in 'n gemeente. Want onthou dit, die gemeente het ook 'n doel en hierdie opdragte wat Paulus gestuur het vooruit, sodat dit so gauw moontlik in die gemeente gelees kon word en bekend kon word, het gegaan daaroor dat die gemeente hulle doel as 'n gemeente sal bereik. Elke gelowige, elke broer, elke suster moet hom of haarself by 'n gemeente voeg en op 'n bepaalde manier optree teenoor mekaar binne daardie gemeente, maar bo alles teenoor God. En dis hoekom die woorde wat van vandag af op julle lewe van toepassing is, broer en suster, so belangrik is. Jy's 'n broer, jy's 'n suster van almal wat vanaand saam met jou in hierdie kerk sit. Hoekom? Want ons het dieselfde Vader. En dis hoekom dit belangrik is. Ons moet weet hoe ons binne die huisgesin van God teenoor mekaar as broers en susters, maar ook teenoor ons hemelse Vader moet optree. Ja, die belangrikheid van ons gemeente. Die belangrikheid van hoekom jy deel moet wees van 'n gemeente word hierdeur vir jou geonderstreep. Want die gemeente waaraan jy behoort. En ek sê dit vanaand spesifiek so, want ek weet dis mense wat aan ander gemeentes ook behoort. Mense wat kom kuier vanaand, oupas en oumas. Die gemeente waaraan jy behoort, is die huisgesin van God. En hoor mooi, net soos in enige ander huisgesin, kan ons as kinders nie maak en breek soos ons wil nie. Ons kan nie doen wat ons wil in die huisgesin van God nie. Julle kinders wat nou groot word, weet jy kan nie in jou ma se huis doen wat jy wil nie. Ek weet ten minste hierdie vyf wat hier voor staan het dit vir my vertel, hulle kan nie gedoen het wat hulle wil nie. Daar's reëls, daar's goed wat jy mag doen en nie mag doen nie in elke huis. En dis die belangrike, dat ons in hierdie huisgesin, waar ons broers en susters van mekaar is, ons hemelse Vader se wil sal gaan soek. Ja, dis mooi om te weet, jy het vrye toegang tot jou hemelse Vader binne in hierdie huisgesin. En daarom moet elkeen van ons wat 'n lid van hierdie huisgesin is, toesien dat die optredes wat ek in my lewe na vore bring in ooreenstemming is met die waardes van in die heiligheid van ons Vader, die Vader van hierdie huisgesin, wat vanaand hier byeen is, is die enigste een wat woer en heers oor hierdie huisgesin. En dis juist hoekom die tweede punt vir vanaandse prediking so belangrik is, ons verantwoordelikheid as 'n huisgesin van God. Wat is ons verantwoordelikheid as ons deel is van die huisgesin van die lewende God? Paulus beklemtoon dit in vers 15 as hy sê die gemeente is die draer en die beskermer van die waarheid. Hoor mooi, ons is die draer en die beskermer van die waarheid. Wat sê hy daardeur vir ons? Nou belangrik is, ons almal weet, 'n gemeente moet 'n eenheid vorm. Die ander beeld wat daar gebruik word, die van die liggaam van Christus, as daar van die kerk gepraat word, Efesiërs 4, 1 Korintiërs 12, sê vir ons, dat elkeen van ons moet weet, ons kan nie buite
hierdie eenheid bestaan nie. Ons kan nie buitenkant die huisige sin van God gaan staan. As jy uit die huis van God uit is, dan sê jy ook, hoor mooi, uit die huis van jou vader uit. Maar, ons moet ook onthou, dat elkeen van ons, wat deel is van die huisgesin van God, is deel van die kerk van God, en dit werk so, die kerk, staan in diens van die kerk ook. Staan in diens van die levende God, maar die levende God stel ons ook in diens van mekaar. Deur die kerk roep God ons om diensbaar te wees. Waarin deur op te tree as die draer in die eerste plek van die waarheid, maar ook die beskermer van die waarheid. Nou wat sê Paulus daardeur vir ons? Dis eintlik 'n pragtige beeld hierdie. As jy die woord draer hoor, die woord wat hier gebruik word, die 53 Afrikaanse vertaling sê nie draer nie, dit sê die pilaar van die waarheid. Nou, ons allemaal weet wat doen een pilaar, dit hou die dak daarboe. Enige groot gebouw het een pilaar en die pilaar stut die dak, dat hy daarboe bly staan. As jy die pilaar gaan wegvat, dan stort die hele gebouw in die. En dis wat ons as een gemeente is. Ons is een pilaar vir die waarheid en van die waarheid. Ons as kerk van God moet die waarheid van God oplig in 'n wêreld sodat almal dit kan sien. Dat almal kan weet, maar dis die waarheid. Dis die waarheid waaraan jy en ek vashou. Dis die waarheid wat ek vanaand ook hier kom bely het. Die blye boodskap van verlossing wat daar na die wêreld toe gekom het in en deur ons Here Jesus Christus. Maar kom ons sê dit vanaand vir mekaar, dis nie maklik om dit te doen nie. Dis nie maklik om jou geloof te behou in die wêreld en in die samelewing waarin ons lewe nie. Daar is soveel aanslae wat daar gemaak word op hierdie waarheid. As ek maar 'n paar voorbeelde kan noem, die aanslag op ons belydenis. Daar word gesê enige kerk wat 'n belydenis het, is oudtyds. Maar enige kerk wat sê dat mense nog 'n klomp goed moet leer, is verkeerd. Want al wat jy moet kan sê, ek glo in Jesus en dan is jy gered. Maar kan jy vir iemand sê wat jy glo, wanneer jy sê ek glo net in Jesus? Ek dink die jong mense wat vanaand hier sit, kan vir julle allemaal vertel, jy moet bietjie meer weet as net dit, om die waarheid te kan bely. Aan 'n pragtige voorbeeld is die gesag van die skrif. Die Bybel is die woord van God, ons het dit vanaand weer gehoor. Glo jy dat die Ou Testament en die Nuwe Testament die woord van God is? Dat jy en ek daar volgens moet lewe, ons hele lewe daar volgens moet inrig. Vandag word daar gesê, "Sjoe, hoe kan 'n mens al hierdie goeders nog doen en glo? Jy's oudtyds as jy dit doen." Dit pas nie in by ons moderne mense se manier van dink nie. Dit wat verkeerd was volgens die woord is nou nie meer verkeerd nie. Want mense vind dit nie meer verkeerd nie. En so kan 'n mens aangaan. Gelowiges word al meer en meer gedwing om vir onsself te besluit en te besef, maar is ek nog die een wat die waarheid gaan ophou in hierdie wêreld? Die pilaar waarop die waarheid gaan rus? Ons weet allemaal die rugby die naweek begin. Het iemand al gaan kyk na die skedule? Dis nou Vrydag, Saterdag en Sondag. Wonder hoeveel van ons gaan eerder die Bulls game kyk as om kerk toe te kom die dag as hulle teen die Sharks speel. Dis 'n vraag wat 'n mens moet vra, want dis hoe jy die waarheid gaan ophou is deur te sê, ek gaan nie dit doen nie, ek gaan dit doen wat God van my verwag. Hoekom? Hoekom is dit dan so belangrik? Dat ek hiernatoe moet kom en nie daar moet wees nie. Want, nie net hou jy die waarheid dan op nie. God het baie slim gedink toe hy sy huisgesin daar gestel het en gesê, daar gaan broers en susters wees en ek gaan die vader wees.
Want Paulus sê nie net hier die gemeente is die draer, die pilaar waarop die waarheid gaan rus nie. Hy sê ons is ook die beskermer van die waarheid. Wat beteken het as hy sê ons beskerm die waarheid? Daar is een baie mooi beeld daarin ook. Een skansmuur wat rondom jou gebouw word. Wanneer jy deel is van die huisgesin van God, dan word daar een muur rondom jou gebouw. Een muur wat jou gaan beskerm teen al die aanslaa wat daar op die gelowiges gemaakt word. Dis wat het beteken, die gemeente is ook die beskermer van die waarheid. Het jy al so daan gedink, broer en sister, dat God jou juist hier wil hê, omdat God jou wil beskerm, omdat God jou wil oppas, omdat God jou wil bewaar. Waarvoor? Vir die ewigheid, vir hom. En dis hoekom ek sê, God het baie slim gedink toe hy sy huisgesin sy reels daar neergelê het. Hoekom hy kerk deelgemaak het van die prentjie, gemeentes deelgemaak het van die prentjie, want dis juist die plek waar God jou wil beskerm, jou wil bewaar. Hoekom? Vir die waarheid wat jy aan glo. Maar broers en susters, en dis ons laaste punt vanavond, wat is die waarheid wat ons glo? Wat is die waarheid wat ons as huisgesin van God saam bely en wat hierdie jong mense vanavond ook in ons teenwoordigheid kom bely het? Dalk weet ons nie, maar dit is belangrik dat ons dit leer en dat ons dit beter en beter leer ken hoe ouer ons word. Want Paulus sê vir ons, hierdie waarheid is 'n waarheid wat alle teenspraak bo dit uitstyg. Daar's niks wat teen hierdie waarheid gesê kan word nie. Hoekom nie? Want dit is 'n geopenbaarde waarheid. Dis God self wat in sy liefde as vader van die huisgesin dit vir sy kinders kom leer het. Omdat hy lief is vir ons. En sê hy, belangrik, dis die grootste waarheid wat daar is in hierdie wêreld. Mens kan amper sê die enigste waarheid wat daar is. Nou dalk klink dit vir ons asof Paulus net hier ietsie wil sê vinnig oor dit wat ons glo. Maar interessant, dit wat hier in die Bybel vertaal word met staan bo alle teenspraak, staan in die Engelse Bybel 'n bietjie anders. Daar staan dit is nie net onteenseglik nie, met ander woorde sonder teenspraak nie, daar staan dis confessedly. Nou, ek dink julle ken die woord confessed, dis belydenis. So, dit wat Paulus dan hier vir ons gaan skryf, hierdie groot waarheid wat niks teen ingebring kan word nie, wat groter is as enige ander waarheid, wat eintlik die enigste waarheid is, is dit wat ons hier in die kerk bely. En dis wat ons aan mekaar as broers en susters verbind. Wat ons as 'n eenheid saamsnoer. Dan kom ek verduidelik dit so, dit is iets wat algemeen in elke Christelike kerk geglo word. Dis iets waaroor elke Christen in hierdie wêreld met mekaar sal saamstem, ten spyte van alle die ander goed waaroor ons verskil. Hoekom? Want dis iets wat God self vir ons gesê het, en gewys het, en gegee het. Hierdie waarheid is Jesus Christus self. Jesus Christus self, en die mooi daarvan is, Paulus som dit op en sê, die waarheid is die volgende, as 'n mens het Jesus na die wêreld toe gekom, deur die Gees is dit bevestig, dat die reg aan sy kant is, aan die engele het hy verskyn, aan die heidenasies is hy verkondig, in die hele wêreld is hy geglo, en in die heerlikheid is hy opgeneem. Dis die waarheid. Hy doen dit spesifiek so, want ons bely dit ook so in ons 12 artikels wat ons vanaand saam bely het, dat Christus verneder is deur na die wêreld toe te kom en 'n mens te word. Maar juis omdat hy bereid was om dit te doen, om nie net 'n mens te word nie, maar ook om aan die kruis op Golgotha vir mense se sondes te kom sterf, het God hom in heerlikheid weer opgewek, om laat sit op
opvaar in die hemel en om aan sy rechterhand laat plek inneem, van waar af God deur hom die hele wereld vandag ook regeer. Die verheerliking van Christus het plaasgevind. En dis juist wat ek en jy ook vanavond hier saam bely het. Dit is wat ons as 'n eenheid aan mekaar verbind, dat ons elkeen wat hier is glo dat sonder Jesus Christus en dit wat hy vir my kom doen het, kan ek nie lewe nie, maar is ek in my sonde dood. En wat leer ons hieruit oor onsself en as 'n gemeente? Dat het absoluut noodsaaklik is dat hier die band van die waarheid en met die waarheid in stand gehou moet word. Want die waarheid is Jesus Christus. Dis nie net iets wat ek weet nie, dis iemand wat ek ken. En in Jesus Christus en deur die werk van die Heilige Gees in ons lewens, word ons onlosmakelik aan God verbind, deur die verlossingswerk van Jesus Christus. Deur die kruisoffer wat ons vanaand ook met die nagmaal gaan vier, en terug gaan dink daaraan, word 'n gemeente versamel. Want dis hoekom ons 'n gemeente is, hoekom ons deel is van die huisgesin van God, want ons glo en vertrou op Jesus Christus. En dit maak my deel van die gemeente, deel van die huisgesin van God. Want onthou dit, iemand wat hom nie bely as hulle enigste saligmaker nie, is nie deel van die huisgesin van God nie. As jy nie glo in Christus Jesus alleen nie, dan is jy ook nie deel van die kerk nie. Het is net in verbondenheid met hom, net omdat jy vas is aan hom, omdat jy vertrou op hom, wat jy deel word van Godse huisgesin. In hom en deur hom het God ons afgesonder as heiliges, as die draers en die beskermers van die waarheid. En daarom wil ek vanaand vir elkeen van ons wat hier vra, sien ons eie gemeentes as draer en beskermer van die waarheid, as die pilaar wat die waarheid in die wêreld moet ophou, as die plek waar ons mekaar moet beskerm deur die waarheid aan mekaar te verkondig. Want dit, geliefdes, is die rede waarom God ons as gemeente hier op 'n bepaalde plek, op 'n bepaalde tyd, in bepaalde omstandighede by mekaar gebring het. Ja, en soms is dit moeilike omstandighede en moeilike tye. In die afgelope jaar word mens letterlik verhinder om almal by mekaar te kom in kerkgeboue. Maar ongeag ons omstandighede het ons hierdie roeping van God ontvang om te vervul, namelijk dat ons is deel van die huisgesin van God. En wat sê dit vir my? Kom ons lewe soos die huisgesin van God. Kom ons lewe soos broers en susters van mekaar. Kom ons lewe soos kinders van ons hemelse Vader, wat aan mekaar verbind is deur die waarheid wat ons bely. Die waarheid wat God self in sy liefde as 'n Vader aan jou en my geopenbaar het. Die evangelie van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons sit so en ons raak 'n oomblik stil voor die Here. Ek gaan vra dat ons staan en dan sing ons 'n psalm wat juis ook vir ons iets vertel van die gemeente en van deel wees van die huisgesin ook van God. En dit is psalm 131. Kyk mooi wat daar gesê word ook oor die veiligheid, die vrede, die rus wat 'n mens moet vind in die huis van ons hemelse Vader ook. Kom ons staan en ons sing vers 1 en vers 2, Psalm 131 saam.
Ons gaan nou oorgaan tot die bediening van die Heilige Nagmaal en daarvoor gaan ons ook vanavond saam kyk na die formulier daarvoor. Belangrik is, dit begin met die instelling van die Heilige Nagmaal. Luister na die instellingswoorde van die Heilige Nagmaal van ons Here Jesus Christus, soos Paulus dit ook vir ons beskryf in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 29. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Maar ons elkeen moet homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Nou, om die nagmaal dan in die lig hiervan reg en troosryk te vier, is dit nodig om onsself regtig te ondersoek. Nou, en dit dan tot sy gedagtenis te gebruik. Wat die selfondersoek dan betref, is daar drie hoofpunte waarop ons moet let. Ten eerste, ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en ons met diepe berou hieroor voor God verootmoedig. Tweedens, ons moet die vaste belofte van God glo dat al ons sondes alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is en dat sy volkome geregtigheid ons toegerekening geskenk is. Derdens, ons moet die opregte begeerte hê om met ons hele lewe dank aan God te bewys, opreg voor hom te wandel en in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te lewe. Wie so gesind is, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal laat deel. Maar hulle wat hardnekkig en sonder berou God se gebod oortree, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan alle afgodsdienaars, tovenaars en waarsêers en die wat aan hulle glo, godslasteraars en skeermakers in kerk en staat, myneediges en ongehoorsaames, moordenaars en toesoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards, om nie na die nagmaal van die Here toe te kom nie. Want niemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het deel aan die ryk van Christus nie. Toch kom ons nie na die nagmaal toe, omdat ons onsself sondeloos of volmaak ag nie. Inteendeel, ons kom juis omdat ons ons lewe buite onsself in Christus soek. Daarmee erken ons dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie gebreke, gebrek aan geloof, aan ywer in God se diens, aan liefde tot God en ons naaste. Ons het egter deur die genade van die Heilige Gees van harte berou oor ons sondes en begeer opreg om volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons in genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die hemelse spys en drank. Die Here leer ons dan ook die doel van die nagmaal, wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen, moet ons opreg glo, dat hy deur die Vader na die wêreld toe gestuur is. Dat hy 'n ware mens geword het, en as 'n sondelose lam die toren van God gedurende sy hele lewe op aarde vir ons gedra het. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid God se wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel sodat ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespijker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vas te naal. So het hy ons vervloekinge op hom geneem om ons met sy seën te vul. Hy het helse pyn en smart en bange God verlatenheid gelei toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat?
zodat ons nooit meer deur God verlaat zou worden. Nie. Eindelijk het hy met sy dood en bloedstorting die eeuwige genade verbond bekrachtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons dan so aan hom dink, word die tekens van brood en wijn telkens weer vir ons een versekering dat hy hom in ons plek oorgegee het en dat hy ons so seker met sy lichaam en bloed voed, as wat ons die brood en die wijn eet en drink. So wil die levende Christus deur sy gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring dat ons ook tot hierdie genade verbond behoort. En elke maal as ons die nagmaal vier, dan verkondig ons sy dood totdat hy kom. Daarom laat die feest van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien na die bruiloftsmaal van die lam, want so leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons zaligheid in die geloof te omhels. Want daar is sy lichaam gebreek en sy bloed vergiet, tot een volkome verzoening van al ons sondes, en het hy vir ons die ware voedsel en drank van die eeuwige lewe geword. Deur sy dood het hy ook vir ons die lewendmakende gees verwerf, wat ons aan Christus in een ware gemeenskap verbind, en in al sy rijkdomme laat deel. Dieselfde gees bind ons ook as lede van een lichaam in ware liefde saam. Omdat ons allemaal aan die een brood deel het, is ons allemaal een lichaam. Daarom moet ons allemaal, wat deur die geloof in Christus ingelijf is, hier die eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy gees ons daartoe help. Amen. Kom ons sit so, dan sluit ons die oë en dan bid ons saam. O almagtige, barmhartige God en Vader, ons dankie dat ons die troostryke gebeurtenis van u Seun, Jesus Christus, se bittere dood ook vandag mag gedenk. Ons bid u gee deur die Heilige Gees vir ons opregte vertroue in ons hart, om ons al meer aan u Seun oor te gee, zodat ons met om die hemelse brood verkoek mag word en nie meer in ons eie sondes nie, maar in hom mag lewe. Verseker ons dat u ons genadige Vader is en ons u kinders en erfgename. Help ons om onszelf te verloon, om ons heiland te bely en met verlange te wag op sy wederkomst, wanneer hy ons tot in ewigheid na hom toe sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jesus ontwil. Amen. Ons gaan nou oorgaan tot die bediening van die nagmaal en daarom vra ek dat ons die broodjies ook gereed kry daarvoor. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, verhef die harte tot Jesus Christus ons voorspraak aan die regterhand van ons hemelse Vader. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, verhef die harte tot Jesus Christus ons voorspraak aan die regterhand van ons hemelse Vader en wees verseker dat die Heilige Gees u net so seker met Jesus se lichaam en bloed versterk as wat u vanaand ook die tekens van die brood en die wijn tot sy gedagtenis sal ontvang. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat die lichaam van ons Here Jesus Christus verbreek is tot volkome verzoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink allemaal daaruit, gedenk en glo dat die kostbare bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot een volkome verzoening van al ons sondes.
Ons antwoord nou op die genade van ons Here deur so te bly sit en dan saam ook te sing die prachtige woorde van Psalm 116, God het ek lief, want die getrouwe Heer hoor na my stem uit vrye welbaar. Die Here o my siel en alles wat binnen in my is. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie, wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor ons. So ver as wat die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Hy het selfs sy eie seun nie gespaar nie, maar hom vir ons almal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. Daarom sal ons hart en ons mond die lof van die Here verkondig, van nou af tot in ewigheid. Amen. Kom ons sit so dan, bid ons saam. Ons Vader in die hemel, almagtige God, ons dankie dat het U self is, wat vanaand ook die beloftes van die evangelie, met die tekens van brood en wijn ook, aan elkeen van ons bekragtig het. Ons dankie vanaand dat het U self is, wat U enige gebore seun, ons Here Jesus Christus gegee het en geskenk het, as 'n middelaar en 'n offer vir ons sondes. Maar ons wil vanaand in besonder, U dank vir die ware geloof, die kosbare geloof, waardeur ons ook deel kry aan die offer van U seun. Ons bid U dat U deur die werking van die Heilige Gees, die verkondiging van die dood van ons Here, ons daagliks sal laat groei in die geloof en in gemeenskap met Christus. Ons bid dit nie net vir onsself elkeen nie, maar in besonder ook vir die jong mense wat vanaand ook hulle geloof hier bely het. Wat saam hier voor kon staan en sê ons is ook broers en susters van hierdie gemeente. Ons is ook kinders in die huis van ons hemelse Vader.
Amen. Ons liefdegawes vir die diens van barmhartigheid word by die deure opgeneem. Ons sluit vanavond af met lied 203. Hoekom juist hierdie ene? U sal sien wanneer u dit ook sing, dit sla aansluiting by die lofverheffing, dit wat ons net nou gehoor het, loof die Here o my siel en alles wat binnen in my is, sy heilige naam. Dit is juist een beruiming ook van Psalm 103 hierdie, wat ons nou saam gaan sing. En juist ook dit wat ons in Psalm 116 gesê het, dat ons om Jerusalemse altare, met ander woorde binnen die kerk, die lof van die Here sal ook verkondig en saam met die gemeente om sal prys. Daarom in aansluiting by dit wat ons gesê het, Psalm 116 vers 10 en dit wat ons gehoor het, sing ons nou dit wat ons gehoor het uit Psalm 103 uit. Een beruiming daarvan ook in lied 203, ontstaan vir die sing van die verse. Ontvang dan die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen wees en bly. Amen. Baie dankie broeders en susters. Ek wil vra dat die jongmense weer vir ons
Broers en zusters, kom een beetje voor en toe, alsjeblieft. Julle is met die voorkomst staan. Hulle het nog nie geleer, as jy moet voor en toe gaan, dan sit jy op die kant nie. Dis hulle eerste keer. As hulle doop eendag, gaan hulle op die kant sit. Julle sal sien, hulle het dit vanavond geleer. Ek gaan vra dat julle na die lidmate toe draai, alsjeblieft, en dan wil ek vra dat Braam en Roord ook vir ons voor en toe sal kom, alsjeblieft. Ek wou net sê dat Braam is nie net ons skriba nie, maar hy is ook een van die ouderlinge wat die ondervraging behartig het van die jong mense. En Roord was ook een van die ouderlinge wat die ondervraging behartig het. En hulle is altyd ook paas van hierdie kinders. So, dit is een voorreg om hulle vanaand dan te vra om vir ons ook die Bybels te oorhandig. Die eerste ene gaan ek vir Roord gee, want dis Roshay Minnie se Bybel. Dis sy persoonlike dogter. En dan die tweede Bybel gaan ek vir Braam gee, want dis Eva Nieuwoudsen en dit is sy seunsin. So ons wil vra dat hy dit vir hom oorhandig. Dan die drade. Goed, ek sal stilstaan. Dan is dit ook een voorreg om vir Braam te vra om vir ons Frans Pretoria se Bybel te oorhandig. En dan gaan ek vir Roord vra om vir Solise de Beer ook haar Bybel te oorhandig. En laaste, maar nie die minste nie, gaan ek vir Laurens Erasmus syne gee, want hy het 'n goeie fan. Dankie, Laurens. Goed, baie dankie. Ek wil dan ook die geleentheid gebruik om namens die kerkraad vir julle as families ook, oumas en oupas, ooms en tannies wat vanavond hier is, baie geluk te sê. Ons is bly al die Steins is hier nie, want dan het ons die wet nou heeltemal gebreek. Want as hulle hier is, is hulle omtrent 60 mense, as al die babas ook by is, maar die babas is te klein en van hulle is ook siek, so ons weet hulle, ons dink ook aan hulle wat daar by die huis is. Ek wil vra, Ewan, sal jy vir ons hier kom staan asseblief? En ek het vir hom gevra om vanavond ook net enkele woorde te sê namens hulle allemaal, want ek weet 'n paar jaar terug, 5 jaar terug om precies te wees, toe moes hy dit ook namens hulle allemaal eendag 'n toespraak in die kerk hou, en ek neem hom nou nog kwalik, want ek moes daai 5 sente tel, wat hulle vir Bybelverspreiding ingesamel het, hulle klas, moes ek gaan sit en tel het daai klomp 5 sente, en het was letterlik 'n sak vol 5 sente en 20 sente. So, ek gaan vra dat Ewan vir ons net hierdie aansit, en dan kan hy 'n paar woorde ook spreek. Hallo. Ek wil net dankie sê aan al ons ouers wat kans gesien het om al die jare ons te bring en dat julle ons saam met ons hierdie pad gestap het, want sonder julle sou ons nie eintlik vandag hierso voor kon staan nie. So ek wil maar net namens al my vriende hierso wat ook nog so lang saam met my kom, net dankie sê vir julle. Sonder julle sou dit nie moontlik ongewees het nie. Ek wens ek kon nou gesê daar's lekker koek en tee in die saal, maar ek hoop daar was vandag daarom al koek en tee by almal se huise. Baie dankie en dankie vir julle ook. Ons waardeer dit.